kinders. Dank je voor een voorrecht om je te kunnen loof en prijs. Dank je Heere voor een boek van Jona wat kom nooit en sê kom en word deel van meer. Heilige Geest, ek wil bid dat u dit in ons harte sal wakker maak vanavond. Die roeping in ons hart sal bevestig. Heere, dat ons sal die uitnodiging aanneem en sal deel wees van iets wat meer as ek is. Kom hier Jesus en breek dit in ons harte en in ons levens oop, Heere. Dat ons die roepstem vanavond helder en duidelik kan hoor. Die genade iets daarvan kan snap, Heere. God sal hee om uit te gaan en so te leef soos wat die vraag. Kom dan Heere en breek die woord oop en maak ons gehoorsaam. Ek bid dit in Jesus' naam. Amen. Jy kan so lang oopmaak by Jona jy so wou saamlees, ons gaan hoofstuk 3 en 4 vanavond bykie na kyk. Nou ons het begin met die story waar Jona geroep is. Hy sê, Jona, ek wil hê, jy moet na Ninive toe gaan, sê die Here. Dit is een geslag wat verlore gaan, as mense wat verkeerd doen, almal vir hulle in fact, en ek wil hê, jy moet vir hulle gaan preek, jy moet vir hulle die genade gaan bring, anders gaan ek hulle verwoes. En Jona sê, Here, ek is een gelovige mens, ek waardeer dit dat hy vir my roep na Ninive toe, maar nee, ek gaan nie. Koop een ticket en hy klim op een skip en hy rijd Tarsus toe so ver as moontlik van Ninive af as hy kan kom. En op pad soen toe snap hy, ek kan dalk weghardloop van God, maar ek kan nie vir God altyd weghardloop nie, want God wacht vir my daar waarin ek weghardloop. Het is onmoontlik om vir God weg te hardloop. Ons ken het nie. Het allemaal stories wat ons van hier af weghardloop in sekere facette van ons levens en op die einde moes ons ook maar net achterkom, die Heere wacht vir my daar. Daar waarin ek weghardloop, wacht hy vir my. Nie om my plat te slaan nie, te verwoes nie. Nee, om my terug te bring na hom toe. Om my terug te bring na sy vader hart toe, dat ek op sy skoot kan sit en hom kan beleef en kan ervaar en deel te kan wees van sy gesin. Deel van sy vader hart. Want dis waar ons hoort. En dan ken ons die story van die vis en in die visse maag roep Jona na God. En God antwoord hom, en hy red hom. En ons snap iets laas week van hoe enorm groot Godse genade is. Hoe enorm vrygewigheid daarmee is. Dat hy net uitdeel, en uitdeel, en uitdeel. En dan bly Jona nog steeds 3 dae in die visse maag. Want Godse straf is ook deeglik. Godse disciplinering is ook deeglik. Want hy wil hê, ons moet onthou, as ek weer dink in die toekomst, ek gaan van hier af weghardloop, nee, daai was nie lekker nie, so ek bly maar hier, daai was nie goed vir my nie, daai het chaos veroorsaak, so ek bly maar by die Here. En laas week met die nachtmaal, het ons afgesluit en jy het kom het, sê Heere Jesus, ek wil nie meer weggaan, ek wil voluit leef, gebruik my. Nou vanavond gaan die story aan, Jona 3 vers 1, die woord van die Here het 'n tweede keer tot Jona gekom, maar klaar, ga na die groot stad Ninive toe, en spreek hom aan met die boodskap wat ek vir jou sal gee. En met die sappe van die vis nog vars in sy ore en in sy neusgate, is Jona baie gehoorsaam, en hy gaan onmiddellik. Toe maak Jona klaar, en hy gaan na Ninive toe, soos die Here hom beveel het. Nou Ninive was 'n groot stad, en die mense 3 dae gevat om dit deur te stap. Nou van waar Jona was, waar die vis hom uitgespoek het, tot by Ninive was omtrent 500 plus kilometer. Dis vandagse Irak, dis woestyn, dis warm, die wind waai, daar is min water, is die lekkerie. Dan kom hy in hierdie heidense stad in, wat hy nou hierdie groot boodskap van genade moet bring. Hierdie ouens hou nie van hom nie, want hy is 'n Jood. Hulle ken nie die God van die Jode nie. Hulle is wreedaardig, hulle maak dood, hulle doen alles wat bad is. Maar hy gaan, want die vis het hom geleer. Dan gee hy kortste preek nog ooit met die grootste uitkomst. Jona het na die stad ingegaan en 'n dag lang daar rondgestap en toe roep hy, nog net 40 dae en Ninive gaan verwoes word. Kortste preek ooit, miskien moet ons dit een aan try. Nog net 40 dae en potjes gone.
want dit is die werkelijke uitwerking, check vers 5. Die mense van Ninive het toe in God geglo en hulle het een dag aangekondig om te vas. Groot en klein het rouw kleren aangetrek. Die berig het ook by die koning van Ninive uitgekom en hy het van sy troon af opgestaan en sy koningskleren uitgetrek, rouw kleren aangetrek en op die ashoop gaan sit. Hy het in Ninive laat proklameer, die koning en sy raadgevers beveel, dat mens en dier, groot vee en klein vee, aan niks mag proe nie, dat hulle niks mag eet nie, en nie water mag drink nie. Een sin, 40 dae, en julle is gone, voorbij. En dan luister die mens, hulle kom radikaal tot bekering, selfs die koning, en hy beveel, julle gaan nou vas, julle gaan nou berou hê, julle gaan nou huil oor die wat julle verkeerd gedoen, julle gaan nou pleit by die Here, dat hy ons sal vergewe. Wonderwerk? Ja, verseker. Verseker. Dit is interessant, uit die Bybelse bronne vertel vir ons, van so 100 km plus van Ninive af, was daar drie ander volke wat begin saamwerk het. En Ninive was in hulle versier. Die koning het geweet. En toe het ek gedink, maar hier is nou een profeet wat ons waarsku, dat as ons nie dinge reg kry nie, dan gaan hierdie perre ons kom roer. En op hierdie stadium het ons niemand aan ons kant, so ons gaan verloor. Daar was ook in die tyd van Jona twee groot pla siektes wat die volkere getref het. En dalk was die Paulus bang vir hierdie goed wat dalk na hulle kant toe kon kom. Ook interessant in die tyd was daar 'n totale sonsverduistering. So hierdie arme bygelowige oukies van Ninive het hierdie komplot wat besig is ons mee, hier raak die son weg, hier is pes onder ons, en hier kom 'n ou en sê, dis wat julle verkeerd doen. En het werk. Wonderwerk nog steeds. Dan was het net omdat Jona weird gelijk het, dat ek wil ook, kom in die visse maag uit, vir 3 dae, ek wonder hoe lyk 'n ou se lyf. Koning, allemaal rouw. Vers 8, mens en dier moet rouw kleren aan hee, en die mense moet ernstig tot God roep, en hulle van hulle verkeerde dade bekeer, en berouw hee oor die geweld wat hulle gepleeg het. Nou, ek het nog een gewonder, Jona het nou net die 1 preekie gegeen, die 1 sin, en hierdie ons het geweet wat hulle verkeerde. Weet nogal wat ons verkeerd doen, en niemand hoef het vir ons te sê. Vers 9, miskien sal God van plan verander en nie meer kwaad wees nie, dan sal ons nie omkom nie, toe God sien wat hulle doen, en hoe hulle bekeer, en hulle verkeer van hulle verkeerde dade, het hy afgesien van die ramp, wat hy gesê het, hy oor hulle sal bring, en hy het nie die ramp gestuur nie. Ons gaan nou oor die 4 lees, om nie te maak. Die van julle wat gedink het, dat die God van die Oud Testament is een wrede God, wat net mense wil nuil en wil doodmaak, en wil straf en wil seermaak. En moet Jonas een story lees, dis ongelooflik. Let op die detail wat God deurgaan vir die mense van Ninive. Hy kry hierdie profeet 400-500 km verder en sê, ga nou na Ninive toe en sê vir daai ouens. Die profeet, sê hy, en die detail wat God met hom meestap, en die aandag, en die tyd, om hom deur die visse maag te bring, sodat hy toch op die einde gehoorsaam is. Hoekom? Want God gee om. Godse genade is enorm groot. Vir die profeet, wat sy rug op omdraai, wat kwaad is, wat sê nee, ek sal nie, en vir die heidene, wat met God niks doen nie. Godse genade enorm groot. Die God van die Oud Testament, die God van die Nuwe Testament, die God van Jesus Christus, wat aan die kruis gesterf het, die dood oorwin het, wat opgestaan het, is dieselfde God. Is gister en eergister, die Oud Testament, liefdevol, genadig. Hy is vandag liefdevol, genadig. Hy sal môre en oormôre liefdevol, genadig wees, tot in ewigheid, want dis wie hy is, oorvloedig in sy genade. Kondig hierdie verwoesting aan, dan vat hy dit weg. Om tot bekering. En grijp het, ons moet dit mooi verstaan. Dit is oulik in die story van Ninive, en dit is ver van ons af. Ons bring het gauw bietjie na ons toe. God is besig met alle mense. Die moordenaar, die plaasaanvaller, deel,
wat honger het. Ons politieke leiders. Skelms. God is bezig met allemaal. Met zijn genade. Met zijn liefde. Voor allemaal. Niet net voor ons. Zijn kerk en het is. En hebben heel gebruik. Heel gebruik. Het zou baie nice geweest het, as Jonas' story hier gestop het. Stop te mooi. Jonas is ongehoorzaam, die vis vreet hem op, hy kom weer uit, dan is hy gehoorzaam, en dan gaan hy na Nineve doen, allemaal komt het bekering, wauw, lekker. Maar hy stop hier die story. In die hoofdstuk 4, is nou nogal een spiel, wat ons kerkmense nie vanuit. So as julle reg. Lees. Hieroor was Jona baie ontevrede en hy baie kwaad. Hoe durf God, sy God, die vijand red? Hoe durf God genade geef vir ons wat het nie verdien? En ek tot die Here gebid en gesê, vers 2, ach Here, ek het geweet toe ek nog in my land was. Daarom het ek reg in die begin na Tarsus toe gevlug. Ek het geweet, U is een genadige en een barmhartige God, langmoedig en vol liefde. U sien makkelijk af van die straf wat U aangekondig het. Jona het God geken. Nie die wrede God wat ons dink van die Ou Testament, nie die liefdevolle God wat omgee, versorg. Hy het geweet, as hy na Nineve toe gaan, gaan sy vijande, die mense wat hy nie van hou nie, die mense wat hy nie wil hê, moet hy God ken nie, want hy moet eerder doodgaan, hy moet eerder gestraf word, beter as die helse vuur hulle tref, en hulle is weg en kon. Weet die Here gaan hulle help. Weet die Here gaan hulle red. Ek dink nie, anker hy groter selfsug as dit. Groter liefdeloosheid. As hy dan nou ander ons begenadig is ons van kwaad, hoe kan nie? En ek sal nog vir mense van my kerk vir mense vertel, as jy kom kyk in die kerk. Ander, Jona is so kwaad, hy val in die depro, kyk vers 3, laat ek nou maar sterf, Here, en dit is vir my beter om te sterf, as om te lewe. Dit is beter vir my om dood te gaan, as om te sien dat hierdie Nineve oukies die loof en prys. Hier, toe vraag die Here vir hom een moeilike vraag. Jona, die rede om kwaad te word, regtig? Teendeel, Jona, moet jy nie bly wees hieroor nie? Moet jy nie opgewonde wees hieroor nie? En as jy dit bent, vers 5, Jona is toe uit die stad uit. Hy het oos van die stad gaan sit. Groete vermaak. Hy het oos van die stad gaan sit en vir hom skerm gebou. En hy daar onder in die skaduwee gaan sit om te sien wat met die stad gebeur. Want dan nou 40 dae dan gaan God verwoes. So ergens in Jona het hy nog gehoop, is hier jy ons en jy nie. Heer, gaan hulle nog nou. Ek hoop so. En sit en kyk. Gaan die Here nou. Vers 6. Toe laat die Here God een komkommerplankje opkom en dit het bo oor Jona gerank om skaduwee te gee vir sy kop en om hom van sy misnoe te bevry. En Jona was baie bly oor hierdie komkommerplantjie. Die volgende morgen met dagbreek laat God toe warm kom, en dit het die komkommerplant gevreet, zodat het verdroog het. En toe die son opkom, het God een skroeiende sterk wind uit die ooste laat waai. Die son het vir Jona op sy kop gesteek, en, hy het baie swak geword, en gewens om maar liever te sterf. En hy het gesê, dit is vir my beter om te sterf, as om te lewe. Ernstige selfsug. Vers 9. Toe vraag God vir Jona, die rede om kwaad te word oor 'n komkommerplant? Jona antwoord, natuurlijk, ek het rede genoeg, want ek is bezig om dood te gaan en hy het hom koelte gegee. Die Here het vir Jona gesê, jy is besorg oor 'n komkommerplantjie.
waarvoor jy nie gewerk het nie, wat jy nie versorg het nie, wat oornag opgekom het en oornag weer dood is, maar ek mag nie besorg wees oor die groot stad Ninive nie, een stad waarin daar meer as 120.000 mense is, wat nie weet wat reg en verkeerd is nie, en dan nou ook nog baie diere, en dan eindig Jonas' story. Jonas, waarom is jy besorg en bekommerd? Jonas, jy is oor die verkeerde goed besorg, oor die verkeerde goed is jy bekommerd. Jonas, jy is een goeie mens, jy is een profeet, maar jou bekommernisse in jou hart sluit nie my wat God is se bekommernisse in nie. Jonas, ek is bekommerd oor hierdie mense, hierdie hele geslag, hierdie hele nasie wat verlore gaan. En waaroor is jy bekommerd, Jonas? Oor myself. Ek kry warm. Dis nie lekker hier nie. My plantjie het gevryk. Nou sit ek in die son. Rarig, Jonas? Ek is bekommerd oor hierdie volk en hierdie stad wat hel toe gaan. Waarom is jy bekommerd, Jonas? Kom, kom maar, plantjie het gevry. Frans, waarom is jy bekommerd? Bekommerd oor die leeuws wat het nie gaan maak. En ek skryf vir die cheetahs ook nog meer bekommerd oor hulle. Rarig, rarig, ek is bekommerd oor een generatie jong mense, verlore gaan. Jy is bekommerd oor een rugby game. Ek is bekommerd oor die een wat aan depressie lyk. Ek is bekommerd oor die wat swaar kry, die wat koud is. Ek is bekommerd oor die wat honger is, ek is bekommerd oor die wat nie vir God ken nie. Bekommerd oor Suid-Afrika wat brand. Bekommerd oor die ou wat die naweek dronk is. Bekommerd oor die ou wat dwelms gebruik, wat die tussen ons bly. Bekommerd oor die wat my nie ken nie. Waarom is jy nou weer bekommerd? Dit wat ek doen of myself doen het 'n rakleeftyd. As ek dood gaan stop dit. Want dit wat God mee besig is, is ewig en God het my genooi om deel te wees van sy ewige story en ek het dit gesnap en ek is deel daarvan en ek gee my geld en ek gee my tyd en ek gee my vakansies en ek gee my verstand vir mense om dit te help om God se liefde in my te sien. Is geduldig. Klomp van julle het dit gesnap en sê maar ek is deel van 'n groter story, iets meer as ek, en ek is nie meer bekommerd oor my. Gesnap, as ek God se bekommernis het en dit leef, dan sorg in elk geval vir die stap wat ek lus is om oor bekommerd te wees. Ek is besig met God se story wat ewig is. Ek het sy uitnodiging aangeneem. Kom, gaan na Ninive. Stuur jou. Ga naar die ouwe dronk was. Nooi hom. Word sy pel. Saam met hom te doen. Kan ek myself gewoon opbreek. En min toek was daar in die tekst wat ons toen nog gepreek het, wat sê die ouwe word geforceer, die soldaat, om as ouwe jou dwing om sy goed vir hom te dra 1 kilometer, dan moet jy dit vir 2 kilometer dra. Sê die nou ja, doen nie, die oud my gedwing om 1 bier saam met hom te drink, te druk. 2 saam met hom. Ja, nou ja. Tuurlik is daar van julle wat dit snap. Want hoor mooi, die feit dat jy kind van God is, die feit dat hy jou geroep het om syne te wees, vir jou die genade in detail en met liefde vir jou,
jou gegeet, zodat jy kon reageren en sê, ja Here, ek wil die kind word, is nie vir jou gerief nie. Nie so dat jy kan lekker leef, goeie punte kry, kerel kry, nee, so dat jy kan deel wees van een story wat groter as jy is. Deel wees van Godse koninkryk. Weet, die beste plek om die goede toets is jou geloof, jou gebed. Hoe lyk jou gebede? Heere Gees, asseblief laat die docent vra wat ek geleer het môre in die toets. Heere, u weet wat ek geleer het, sê dit vir hom. Heere, u weet, ek raak nou oud hier op die pik, so ek moet ergens een man kry of een... Heere, asseblief, ek wil graag staan vir die SR en vir die HK, want Heere, dit sal al mooi lyk op my CV. So, gee dit asseblief, Heere Gees, asseblief my parking by die deur as ek mal toe gaan, en is ver af, ander dinge. Regtig? Waaroor is jy besorg, Jona? Hierdie goed is levensgevaarlik. En as ek begin bid en sê, Here, maak my besorg oor dit waaroor u besorg is, gaan God dit doen. Want hy doen dit as ons vra. Jy sê, Here, deurgrond my hart, geef my u besorgdheid en die bekommernis vir mense, gaan God dit doen. Dis vir julle, dit is nou 10 jaar iets, en aan die begin was ons op baie uitreike, was ek saam, eindelijk my hele leven lang al, as die bus ergens in rij, dan gaan ek saam. Die laatste 4-5 jaar, ja, as ek eerst dit sê, dit het gemaak dat God my hart kon levendig en brandend hou vir mense. Omdat ons daar was. So in die eerste plek is jy nie gaan betrokke raak nie, nie gaan kyk nie, nie gaan jouself gee vir blootstelling nie. Jy gaan nie in jou kamer sit en hierdie warm gevoel kry en nou moet ek gaan help nie. Sorry, dit werk anders. Jy moet gaan help en dan gaan jy hierdie warm gevoel kry. Want jy toch is nie net bezig met my staf nie, om met God te speel. Maar voor de 4-5 jaar was ek hier buiten. En ek het met die skok achtergekom in die afgelope 6 maanden. My hart is weg. Jylle die intensiteit van jy moet gaan as jy deel wil wees van Godse story. Dis wanneer hy dan sy bekommernis vir jou gee en jou bekommernis meer is as wat jy span. Godse genade is amazing. Jy is hierdie rasis Jona. Dat is nog een selfsugtige blikskorrel, wat vir niemand anders lief het, as homself nie. En God stap treekie vir treekie saam met hom. Nie een keer beklei God met hom. Stuur hom 'n komkommer plant, te snap. Wonder nogal of Jona gesnap het. Vraag as daar kom jy mag. Jona, asjeblief, snap. Ek is bekommerd oor mense wat verlore gaan, oor mense wat swaar kry, oor mense wat verlang daarna om my vader hart te ken. Dit moet jou bekommernis wees. Dat jy en ek dieselfde genade van God ontvang. In detail, op die regte tyd, op die regte plek in jou lewe, het God deur sy gees en deur gebeure dit so ingewerk, dat jy vanaand kan sê, maar ek is sy kind, ek het hom aangeneem. Weet hy, why? Want hy is vir jou oneindig lief. Meer is dit, hy dink jy het 'n plekkie en 'n rol om te speel in sy ewige story. Wow! Jy vanavond hoor
Geest van God jou wakker maak en sê, hy kan doen dit. Nie skuldig voel om jy dit nog nie gedoen het nie, asjeblief vergeet het, die slaaf vergewe jy om skuldig voel en die feit jy dit nie gedoen het, die slaaf vergewe, Christus aan die kruis gesterf waarvoor het kon.